Goeiemôre liewe gemeente, familie van gemeentelede, vriende en wie ook van elders na hierdie erediens kyk. My gebed is regtig dat jy op jou eie tyd en onder jou eie omstandighede, wanneer jy deel in hierdie erediens, werklik die troos en die teenwoordigheid van die Here sal ervaar. Baie hartlik welkom vriende. Ek wil net gemeentelede attent maak dat jy maar net sal loer na hierdie week se kontak. Daar is heel party inligting daar wat elkeen van ons of baie van ons op 'n manier raak. Let maar byvoorbeeld op ons voorbidding waar ons vra dat jy ook aan Johan Kok sal dink wat in Wilgers Hospitaal is. Daar's ietsie oor ons orrelpos met Rolf wat ons verlaat, het ons pas aanstelling gemaak, so jy kan alles daaroor in kontak lees. Dan is daar 'n nuwe opsie by ons dankoffer by die SnapScan waarop jy kan let. En dan natuurlik nou vanaand Sondag aand se nagmaal fees by Nuwe Generasie om 6:00 en dan hierdie week se woordgesprek wat voortgaan Woensdag aand per Zoom en Donderdag oggend met 'n fisieke byeenkom. So let maar net daarop vriende. Kom ons raak 'n oomblik stil en dan stel ons in op hierdie erediens. Hierdie erediens geskied in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En daarom, liewe vriende, mag daar vir oggend vir elkeen van julle genade en vrede in oorvloed wees, deur julle kennis van God ons Vader, Jesus Christus die Here en die Heilige Gees, ons Trooster. Amen. Vriende, ons orrelis Rolf het vir ons 'n opname gemaak van lied 512, Waar jy is, kan jy saam sing of sommer net luister na die musiek.
Vriende, kom ons sluit die oë met die oog op die woordverkondiging. Vader, baie baie dankie vir die geleentheid om so op hierdie vreemde manier tog weer in die gees en in die naam van Jesus Christus saam te wees. Baie dankie dat ons bevoorreg genoeg is om tegnologie en toerusting te hê om ook op hierdie manier in die verkondiging van die woord te deel. Here, ons gebed is dat U deur die Heilige Gees wat die Bybelskrywers geïnspireer het, ons ook vanoggend sal inspireer wanneer ons die woord lees en daaroor nadink. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, die lewende woord. Amen. Vriende, ons skriflesing kom vanoggend uit Jesaja 40. So jy is welkom om te blaai na Jesaja 40 of jy kan maar net saam met my ook luister na die teks. Jesaja 40 en ek gaan lees van vers 1 tot 11. Troos, troos my volk. Dit sê julle God, moet julle vir my volk sê. Bring vir Jerusalem die goeie tyding. Sê vir hom sy swaarkry is verby. Hy het geboet vir sy sonde. Hy het van die Here die volle straf ontvang vir al sy sondes. Iemand roep, maak vir die Here 'n pad in die woestyn. Maak in die barre wêreld 'n groot pad vir ons God. Elke laagte moet opgevul word. Elke berg en rand moet gelyk grond word. Elke bult moet gelyk te word en elke koppie vlakte. Dan sal die mag van die Here geopenbaar word. Al wat leef sal dit sien. Die Here self het dit gesê. Iemand sê, roep, en ek vra, wat kan ek roep? Alle mense is soos gras. Alles waarop hulle staat maak, is soos veldblom. Gras verdor en blomme verwelk, as die Here sy wind daaroor laat waai. Dit is so, soos die volk is, hulle soos gras. Gras verdor en blomme verwelk, maar die woord van ons God bly vir ewig. Klim op 'n berg en roep met 'n harde stem, Sion, jy wat die goeie tyding moet bring. Roep hard, Jerusalem, jy wat die goeie tyding moet bring. Moenie bang wees nie. Sê vir die stede van Juda, julle God is hier. Die Here God kom, hy is die magtige, hy regeer. Hy bring die volk saam wat hy syne gemaak het, die wat aan hom behoort is by hom. Soos 'n herder versorg hy sy kudde, die lammers maak hy bymekaar in sy arms, en hy dra hulle teen sy bors, hy sorg vir die lammer ooie. Vriende, tot sover die skriflesing. Goed vriende, ek het terwille van kontinuïteit en laat julle net 'n belewenis kry van die eenheid, het ek uit die 1983 vertaling gelees. Maar nou weet julle almal dat die 83 vertaling is 'n dinamies ekwivalente vertaling. Met ander woorde, hy vertaal reeds so bietjie iets van die bedoeling van die teks in Afrikaans van die 80er en 90er jare. Wanneer ek nou vers vir vers deur hierdie gedeelte stap, gaan ek net 'n bietjie werk met my eie direkte vertaling, dat ons net bietjie nader gevoel kry van die teks soos hy in Hebreëus aan ons oorgelewer is. So hy begin dan so met vers 1, Jesaja 40. Troos, troos my volk, sê julle God. En ons sou onmiddellik kan vra, vriende, hoe troos jy mense wat in ballingskap sit? Hoe troos jy mense wat vervreemding beleef? Hoe troos jy mense wat in hulle bestaan bedreig voel? In Jesaja 40 vers 1 sê sommer reg aan die begin met hierdie min woorde. Hoeveel woorde is daar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Met 7 woorde sê hy reeds. Hoe troos jy mense? Jy troos mense deur vanuit 'n verhouding te praat. My volk, sê julle God. My volk, sê julle God. Dit is verhoudingstaal. Wanneer die Here kom met 'n boodskap van troos, dan bevestig hy in die eerste plek dat hy hom aan ons verbind het, laat ons aan hom behoort, dat ons syne is. My volk, sê julle God. Maar dit gaan nie verder. Hy sê dan in vers 2, praat tot die hart van Jerusalem en roep
toe dat haar stryd verby is, dat haar skuld betaal is, dat sy uit die hand van die Here dubbel ontvang het vir al haar sondes. En hierin lê die tweede stukkie troos. Nadat jy mense begin troos het en vir hulle gesê het, hier is 'n verhouding, God het hom aan ons verbind. My volk, julle God, sê jy vir hulle, geef hulle die versekering, dat in hierdie verhouding is daar nie meer sprake van sonde en skuld nie. In hierdie verhouding is daar net sprake van vergifnis. Jy troos mense deur hulle vry te spreek van skuld, sien ons in vers 2. En vir ons wat na die Nuwe Testamentiese tyd leef, beteken dit dat ons skuld meer as 2000 jaar gelede reeds vergewe is, vriende. Daar kan nie sprake meer wees van skuld nie. COVID-19 en die gevolge daarvan is nie 'n straf op die mensdom se sonde nie. Sou dit wees, dan beteken dit dat Jesus Christus se kruisdood sy geldigheid in 2019 verloor het toe die eerste COVID-19 gevalle aangemeld is. Ons moet mekaar help om vry van skuld gedurende hierdie tyd te leef. Jou geliefde sterf nie om rede jy of hulle gesondig het nie. Jou salaris is nie gesny, of jou besigheid nie toegemaak, of jy het nie jou werk verloor om rede jy of iemand in jou gesin sonde gedoen het nie. Dit is die tweede aspek van troos, volgens Jesaja 40. Jou sonde is vergewe. Jy is vry. Jy is okay. En ek gebruik sommer net hierdie Engelse woord, net omdat dit so mooi rym. Jy is vry, jy is okay, sê vers 2. Dan stap ons aan, vriende, na vers 3 toe. 'N stem van een wat roep, berei voor in die woestyn die weg van die Here, maak gelyk in die Araba 'n groot pad vir ons God. Elke dal moet opgevul word en elke berg en elke heuwel moet klein gemaak word. En die bult moet gelyk te word en die rotsagtige plekke moet 'n vallei word. En die heerlikheid van die Here sal geopenbaar word en alle vlees te same sal dit sien, want die mond van die Here het dit geuiter. Die stem of die iemand wat roep is moeilik identifiseerbaar hier in Jesaja 40. Wie is dit nou eintlik wat die opdrag om te roep moet uitvoer? Na alle waarskynlikheid is dit diegene wat verantwoordelik was vir die opteken van Jesaja 40 en verder. Hulle is die draers van die goeie boodskap van die evangelie, as jy dit dan nou bietjie anachronisties wil gebruik. Maar ook almal wat saam met hulle die Here op sy woord neem en om die onbekende pad die toekoms in te trek. Dit beteken, vriende, ons wat die Here op sy woord neem, ook ons word opgeroep om die goeie nuus te verkondig. Dit is egter nie so belangrik om die stem van die geadresseerdes te identifiseer nie. Wat belangriker is, vriende, is die boodskap, of is dat die boodskap van die Here afkom. Die Here neem die inisiatief om troos moontlik te maak. Die Here stap voor die volk uit, deur die wildernis, terug na Jerusalem toe, soos in die geskiedenis toe die Here sy volk uit Egipte gelei het, en in die wildernis sy volk bewaar en gedra het, stap hy nou weer voor die volk uit, hierdie onseker, hierdie vreemde toekoms in. Die Here trek deur die geskiedenis heen, terwyl hy sy volk troos. Maar wat beteken dit, terwyl hy sy volk troos? En vriende, ek gaan dit probeer verduidelik aan die hand van iets wat ek by 'n kollega, 'n vriend van my, in sistematiese teologie by Tikkies, wat ek by hom gehoor het, toe ek een keer met hom praat oor hierdie troos in hierdie tyd waarin ons leef. Toe wys hy my daarop, dat in die oud Duits van een van ons belydenisskrifte, te wete die Heidelbergse Katekisme, waar daar staan, en ek lees gou vir julle Heidelbergse Katekisme, Sondag 1, vraag en antwoord 1. Wat is my enigste troos in lewe en in sterwe? Dat ek met liggaam en siel, in lewe en in sterwe, nie aan myself nie, maar aan my getroue verlosser, Jesus Christus, behoort. En hy wys my daarop, dat hierdie vraag, wat is my enigste troos,
Die Duitse woord wat hier in die oorspronkelijke weergawe van Heidelbergse katechismus beteken, gebruik is, het nie die betekenis wat ons in die algemeen so populair vandag aan troos toeken nie. Dit het nie te doen met iemand emotioneel of geestelik ondersteun wanneer dit met hulle swaar gaan nie. Dit het byna geen semantiese verband hiermee nie. In die oud-Duits, soos ons dit in die Heidelbergse katechismus vind, so beduie my vriend, het troos die betekenis van oorent help, vorentoe beer. Oorent help, en vorentoe beer. Anderwoorde, as ek dan nou daai betekenis van troos vir oomblik hier in Jesaja inlees, dan sê hierdie gedeelte, die volk beleef troos, want die woorde kom uit die Here se mond. Die geskiedenis herinner die gelowiges daaraan dat die Here getrou is. Hy doen wat hy sê hy doen. Hy help ons oorent. Saam met hom beer ons vorentoe. En dit is die derde betekenis van troos hier in hierdie gedeelte in Jesaja 40. Maar ek lees dan verder, vriende, ons kom by vers 6. 'N stem sê, roep uit, en ek vra, wat moet ek uitroep? Alle vlees is gras, en al hulle trou soos 'n blom van die veld. Die gras verdor, die blomme verwelk, wanneer die asem van die Here daarop blaas. Waarlik, die volk is gras. Die gras verdor, die blom verwelk, maar die woord van ons God hou stand vir altyd. Die stem gee die opdrag aan die draers van die boodskap, met ander woorde daar die mense wat God op hulle woord neem. Hulle moet die troosboodskap bekend maak, hulle moet die goeie nuus, die blye boodskap bring. Maar wat gebeur? Hulle reageer negatief. Soos talle kere in ander Bybelse verhale ons sien, dat wanneer die Here iemand oproep, so 'n persoon negatief reageer op God se oproep. Dis asof hulle wil sê, waarvoor sal ons nog roep? Here, sien u nie die omstandighede waarin ons is nie? Here, sien u nie wat die nasionale staat van inperking, wat die COVID-pandemie, wat dit aan ons doen, wat dit aan my doen, wat dit aan my familie, my vriende doen? Here, wat moet ons roep? Dit sal toch niks help nie. Dan kom hy en hy sê, mense is onbetroubaar, en hulle is verganklik. Dit is sommer saamgevat, hierdie verse. Mense is onbetroubaar en hulle is verganklik. Die dinge waarop hulle vertrou is ook verganklik en onbetroubaar. Hulle posisie as ballinge in Babel toon dit mos duidelik. Het die COVID-19 pandemie dit nie andermaal ook in ons dag uitgewys nie? Soos dit elke maal in die geval is in die Hebreëse Bybel, maak die teks hier ook ruim van metafore gebruik. In beide vers 7 en vers 8 neem die metafoor waarmee vers 6 eindig, neem die skrywer dit verder. Vers 8 verduidelik as te ware die betekenis van die metafoor hierso. Die volk word met die woord van die Here vergelyk. En dis die punt van vergelyking, vriende. Die volk word met die woord van die Here vergelyk. Teenoor die woord van die Here is die volk soos gras. Vandag is dit mooi, maar sodra die wind daaroor waai, verdroog dit en bly daarvan die skoonheid daarvan niks oor nie. Die mag van die Here se woord staan hierso uit. God roep 'n persoon of 'n groep as verteenwoordigers of draers van die profeet Jesaja se tradisie om vir die moedelose Judeërs in Babel 'n boodskap te bring. Maar wat sê mense nou vir moedelose mense? Al wat jy kan sê is wat jy sien. En wat sien hy? Hy sien dat mense soos gras is. Die een oomblik is die gras loovergroen en die volgende oomblik wind die waai die wind daaroor en dan daar's niks daarvan oor nie. Die kern van die boodskap is dit. Niks is standhoudend nie. Alles gaan verby en ons as mense kan daar niks aan doen nie. Dit beduie die skrywer hierso. Maar dan antwoord die Here die profeet. Daar is wel iets wat standhou. Daar is iets wat nie vergaan nie, wat nie verbygaan nie. En dis die woord van God. En daarom, vriende, hou ek daarvan om te sê, ons verganklikheid
is ingebed in God se onverganklikheid. Ons verganklikheid is ingebed in God se onverganklikheid. Die tydelikheid van mense bestaan word hier nie gesien as die gevolg van die een of ander sondeval nie. Dit gaan nie in die eerste plek oor die verganklikheid van die mens en die lewe nie, maar om die ewigheid van God se woord. Dis die punt van vergelyking. Daarin lê die troos. Die troos lê egter ook in die wete dat soos die pandemie, dat soos alles in die lewe verbygaan, so sal die pandemie ook verbygaan. Ook dit is verganklik, net soos ons as mense. En dit is die vierde troos. Vriende, kom dan by die laaste vers hier van vers 9 af. O Sion, verkondiger van vreugde, klim op 'n hoë berg. O Jerusalem, verkondiger van vreugde, hef jou stem op met mag, hef dit op, wees nie bevrees nie. Sê aan die dorpe van Juda, hier is julle God. Kyk, my Here, Here, hy kom as 'n sterke en sy arm heers. Kyk, sy vergoeding is by hom en sy beloning is voor sy aangesig. Hy laat sy kudde wys soos 'n herder. Die lammers maak hy bymekaar in sy arms en aan sy bors dra hy hulle. Die lammeroeie lei hy. Vriende in die Here Jesus Christus, vrees is so skuld, 'n verskriklike ding wat ons lewens dryf, maar ook ons lewensvreugde steel. Ons optrede, so leer die lewe ons maar, is word meestal deur gevoelens van skuld en of gevoelens van vrees gedryf. God se woord sê, moenie vrees nie, jou skuld is vergewe. Maar hiertoe voeg hy dan by, God is hier. God is hier in die ballingskap, God is hier in die pandemie, in die inperking. En dit is die vyfde stukkie troos van Jesaja 40. Die volk is die Here sin, daarom bring hy vir hulle troos en bring hy hulle terug in 'n tyd van verlies, in 'n tyd van vervreemding en in 'n tyd van trauma. Die beloning is nie 'n sinspeling op die ewige lewe of op voorspoed of 'n belofte dat alles nou beter gaan word nie. Die Here se volk is sy beloning. Die volk is sy vergoeding. Die Here troos sy volk, hy vergewe hulle, hy help hulle oorent, hy besweer hulle vrees. En wat kry God vir alles wat hy vir ons doen? Hy kry ons, ons is syne, ons behoort aan hom. Ek en jy is God se beloning, vriende. Die beeld van die Here as herder van sy kudde is 'n groot troos vir die volk. God se belofte behels dat hy hulle met sy eie hand versorg. So word die boodskap van troos, wat deur vers 1 ingelei is, hier in die laaste verse afgerond of afgesluit. Vers 9 tot 11 is eintlik die hoogtepunt van hierdie 11 verse. Sion en Jerusalem word opgeroep om die boodskappers te wees van goeie tyding aan die dorpe van Juda en hulle moet dit aan hulle bring. Die boodskap is, julle skuld is vergewe, moenie vrees nie, julle God is hier. In sy teenwoordigheid beer ons vorentoe, terwyl God ons ophelp. Meer nog, die van ons wat te swak is om te loop, dra God. Hy dra ons soos 'n herder sy kudde teen sy bors dra. Amen. Vriende, die slotlied gaan nou op die skerm verskyn. Ek wil julle net daarop wys dat aan die einde van hierdie opname is daar die gebruikelike geleentheid om jou dankoffer elektronies te gee, maar dan is daar ook 'n kort video-insetsel wat net 'n prentjie skets van die huidige finansiële konteks in ons gemeente. So kyk gerus daarna. Vriende, op die skerm verskyn nou lied 281. As jy wil, sing lustig saam, anderster luister net rustig na die musiek. Thank you.
Vriende in die Here Jesus Christus, nou dat ons ook die troos van die Here vir oggend uit Jesaja 40 ontvang het, ontvang nou ook die seën van die Here. En vir oggend hou ek dit vir julle graag voor, soos dit opgeteken is in 2 Korintiërs 13 vers 13. Die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sal by julle allemaal wees. Amen. Hallo, my naam is Zia van Wyk en ek is in Laerskool Die Kraans. Hallo, ek is Leroux van Wyk. Ek is in 'n gesin van 4 lede. My ma Furika, my pa Leroux, ek self en my sussie Zia. Met geld kan mens daarom wonderlike dinge koop, soos 'n nuwe rekenaar of 'n televisie. Ja, ek hou daarom baie van uiteet en vakansies. Ek weet waarvoor ons geld gebruik, maar wat dink jy gebruik die gemeente met hulle geld? Ek het nog nooit regtig daaraan gedink nie, maar jy sit my nou in die dink. Daar moet ten minste water en elektrisiteit betaal word. Alle mense benodig water en baie goeders by ons gemeente benodig elektrisiteit. Nou die dag moes mense nuwe vensters by ons skool kom insit, want stoute rakkers het ons vensters uitgeskop. Ons kerkgebou het baie vensters. En salarisse moet ook betaal word. Niemand werk vir net nie. Ek kan aan ten minste 15 mense dink wie salarisse by ons kerk verdien. Lang terug, toe ons nog kerk in die kerkgebou gehou het, het die dominee eetgoed uitgedeel. Dis ook geld wat die gemeente uitgegee het. Vandag is my groot dinkdag. Volgende keer wat ek geld vir die kerk gee, gaan ek dink dat ek ons gemeente se werk moontlik maak. My naam is Robin de Bruin en ek is 'n graad 11 leerling. Dit is soms vir my moeilik om altyd te dink aan waar geld vandaan kom. En my ouers het nog altyd vir my voorsien waarvoor ek besonder dankbaar is. Soos alle tieners in ons omgewing, lewe ek gemaklike lewe sonder om te werk vir my geld. Dit is tog sinneloos om gedurig skuldig te voel oor ons rekenaars, ons selfone en ons koffies met vriende. Ek reken dat dit baie belangrik is vir tieners om sommer vroeg al te besef dat hulle ook 'n bydra tot die gemeente kan maak. Poppekas is byvoorbeeld waar ek uithelp. Maar tog het ek ook besef dat selfs tieners 'n geldelike bydra tot die gemeente kan maak. Ek sal my somme moet goed doen, want hierdie saak kan nie net by praat bly nie. Studente het altyd te min geld, veral vir brandstof en studiemateriaal. Maar dit is asof wanneer dit kom by uiteet en kamp, studente begin dink dat the sky is the limit. My naam is Arno en ek het die voorreg gehad om die afgelope 2 jaar my nagraadse studies in Hong Kong te voltooi. Maar toe ek daar aangekom het, het ek besef ek my sente baie mooi moet begin tel, veral sodat ek kan seker maak ek het genoeg geld vir reis, kos, verblyf en studiemateriaal. Ek het ook besef watter groot opofferings ouers moet maak sodat studente hulle lewens kan lewe. Na insit van my pa het ek besef dat die kerk ook 'n bydra nodig het. Dit is weliswaar nie 'n pophuis vol geld nie, maar elke klein bydra maak 'n groot verskil. Dit is my plek en dit is ons plek. Ons is Piet en Carly Barnhorst. Ons het 'n paar maande terug ons dogtertjie gedoop en dit was vir ons 'n baie besondere ervaring geweest. Ja, ons was 4 kappels gewees wat op die kerk se Noorde-eiland ons kinders gedoop het. Dit was 'n besonderse dag en iets wat ons vir ewig sal onthou. Iets wat vir my uitgestaan het van Dominee Piet se preek daardie dag, was dat gemeente 'n ons woord is. En wanneer ons deel is van 'n gemeente, dan kan die fokus nie wees op wat julle of hulle moet doen nie. Veral as dit kom by die praktiese kant van gemeente. Ons almal het verantwoordelikhede, maar almal se verantwoordelikhede is verskillend. Elkeen het sy plek en sy gawes. Dis nogals iets wat ons kinders wil leer, is dat om deel te wees van 'n gemeente is nie 'n plesierrit op 'n boot waar jy net sit en wag vir diens nie, maar eerder soos 'n handelsskip waar elkeen sy werk het om te doen. Ek hou van dit. Ons almal dryf handel met God se gawes en sy goedheid. Ons gaan dit vir ons kinders moet leer. Mag die Heilige Gees elkeen van ons leer om ons kinders so groot te maak.
My naam is Bertus van Tonder. Ek is al vir die afgelope 7 jaar betrokke by Caritas bediening hier by die gemeente. Nou, Caritas is 'n Latynse term vir omgee of uitreik. Dit is in ons gemeente is dit waar die gemeente uitreik na buite toe. Nou die gemeente het 'n trotse tradisie van geld bestee na buite toe. Die laaste konservatiewe raming wat Emmanuel hulle gemaak het is dat ons gemeente oor die afgelope jaar seker meer as 'n miljoen rand na buite gespandeer het. Nou Caritas binne die gemeente is verantwoordelik vir 'n hele paar aksies waar ons geld spandeer, onder andere Jabana Kinderhuis, PEN, die Pretoria Evangelisasie Netwerk, as ook die CMR en die oftewel die Christelike Maatskaplike Raad. Dis alles organisasies waar geld wat aan Caritas gegee word, spandeer word. Ek is Byron Dunham, voorsitter van die eiendomsbediening. Ek het vir julle goeie nuus en ek het vir julle slegte nuus. Die goeie nuus is ons gemeente het baie geld gespandeer in die afgelope tyd op instandhouding en op die gemeente se geboue. Ons het geld gespandeer op die jeuglokaal se dak, op kolonie se dak, op die pastorie om die pastorie mooi te maak, op die moederskamer. Ons het geld gespandeer op plaveisel by die jeuglokaal. En ons het ook geld gespandeer op die muur kopstuk. Die slegte nuus wat ek vir julle dra, is dat hierdie is 'n deurlopende uitgawe. En die instandhouding hou nie op nie. Ons het goed wat nog reggemaak moet word, soos byvoorbeeld die riool by die kombuis, die instandhouding van die waterdigting op die takke. Ons moet die bakgeet van die kerk regmaak. En ons moet die buitekant van die muur van die kerk verf. Ek het navorsing gedoen en dit was interessant om uit te vind dat in die VSA word daar omtrent R800 per vierkante meter gespandeer op instandhouding van kerkgeboue. Wanneer ons oor geld in ons gemeente praat, dan moet ons eerstens baie dankie sê aan 'n hele klompie lidmate wat te midde van COVID nog steeds op 'n gereelde basis 'n bydrae aan ons gemeente maak. Ek het nogal gemengde gevoelens oor ons gemeente se finansies. Aan die een kant het ons so in die afgelope klompe jaar 2 pastorieë verkoop en ons het daai geld in 'n belegging gesit. So ons het dus geld in die bank. Maar aan die ander kant is dit ewe waar dat ons al vir 'n hele klompe jaar stadig maar seker besig is om agteruit te gaan. So ons sny elke jaar van ons uitgawes sodat ons begroting op die ou einde sal klop. Nou mens kan net tot so ver sny. Verlede jaar het dit ongelukkig gebeur dat geen van die 15 salarisstrekkers by ons gemeente 'n bonus of 'n salarisverhoging gekry het nie. 'n Mens kan op die korttermyn daarmee saamleef, maar op die langtermyn gaan dit nie werk nie. Daar is mense in ons gemeente wat dit doodeenvoudig nie kan bekostig om 'n finansiële bydrae te maak nie. Ek verstaan dit. Maar onthou, tans gebeur dit in ons gemeente dat slegs 40% van die gemeente op 'n gereelde basis 'n bydrae aan ons gemeente maak. So 'n volle 60% van die gemeente maak dus geen naspeurbare finansiële bydrae tot ons gemeente nie. Hier is dus my versoek. Vir die lidmate wat 18 jaar gelede 'n eenmalige bydrae gemaak het. Dis nou 'n goeie tyd om dit heroorweeg. Dis dalk nou die tyd om te sê ek wil dit aanpas. En vir die ouens wat geen bydrae lewer nie. Onthou hier is jou gemeente. Jou kinders is hier gedoop. Jy is deur een van die dominees hier getrou. Dis die plekke waar jy van tyd tot tyd eredienste bywoon. Alles wat in hierdie gemeente gebeur, verg geld. My laaste gedagte wat ek vir jou wil laat is die volgende. In ons gemeente die leiers baie keer nogal 'n taaiheid om te praat oor geld. Dit is soos of dit vir ons moeilik is. Miskien het dit ietsie met die geskiedenis te doen en ons naam en gee en gee en gee en ouens nie noodwendig wil geld gee nie. Of miskien het dit daarmee te doen dat ons in 'n samelewing leef waar 'n klomp mense van 'n mens vra dat jy moet geld gee. Hoe dit ook al sê, my gebed vir jou is dat jy vir die Here sal vra, waar staan jy? En hoe moet jou bydrae lyk?